Jou naam is mos nie Jos. Almal noem my Jos, maar my naam is eintlik Josef Daniel Delport. Sy naam Josef beteken sy Here sal voorsien of meer maak. Ja, ek sal weer jou vrou wees. Of nog steeds. Wat hierdie erediens spesiaal maak, is dat dit vandag ons heel eerste uitsending is, sodat die res van die wêreld die goeie nuus kan hoor van God se liefde. Andrei, as jy nie nou ophou om my lepels soos tamboeryne te speel nie, kan jy maar buite gaan eet. Dit is nie 'n lepel nie. Dit is 'n percussie instrument met potensiaal. Dis 'n lepel. Sit hom neer. Ai. Dis lekker om almal weer saam te hê. Ons doen die heeltemal te min. Dit kan jy weer sê, Dominee. Hoe gaan dit nog vir die kerk, Talia? Alles onder beheer? Ek probeer, die mense help daarom nou soms. Sy laat sal die mense toe om te help stoele skuif. Dit was een keer en dit was chaos. Wel, dis vordering. Jy weet Jos, die ouderlinge het weer vanoggend my gevra oor die uitsendinge. Hulle kan nie glo dat mense al die pad vanaf die Kaap tot in Duitsland na ons klein kerkie kyk nie. So gepraat van sy uitsendinge. Ek browse nou die dag bietjie op sy internet Dis hoe dit altyd begin. en toe vind ek 'n kerkie in Bloem. Hulle het net sulke oulike uitsendings. Is dit so? En nie net dit nie, hulle het hierdie jaar 'n tipe van 'n opvoering. So waar. Klink vir my soos iets wat heeltemal te jolig kan raak. Nee, dis glo groot storie en hulle doen dit nice. Ek sien hulle het amper so auditions. Wag. So enige iemand kan gaan audisie. Dis kinders wat hierdie ding opvoer. Ah, oh, die jeug van vandag. Hulle het energie. Maar hulle het geen dissipline nie. Ons het ook nie altyd gehad nie. Jos. Kom kyk gou hierso.